Volgende op Diepe Waters. Jacques het my verbied om vir hom 'n bachelor te reël. Wat beteken dat ons beslis vir hom een gaan reël. Ek het gelees vrouens is baie vrugbaar na hulle miskraam gehad het. Ek moet by die swembad uitkom. Ek kry by die kar. Carla. Is dit die ou van wie jy my vertel het? Derek. En hoe lyk Derek? Snaakse hare. Bril. Karla het gevra, sy wil teen jou swem. Kan ons nie eerder môre nie? Hoekom? Is jy bang? Ek wil net nie. Waar is my verloofde? Is hy dronk in die arms van 'n ontkleeddanser? Dit sou actually beter gewees het. Wat? Derek sê altyd die koningin dink sy regeer die bord, maar 'n mens moet nooit van die ridder vergeet nie. Jy sê hy is 'n ambagsman. Ek dink nie ek is gemaklik daarmee om grimering te dra nie. Maar ek sal enigiets vir Teresa doen om haar dag spesiaal te maak. Ek dink nou is die perfekte tyd. 'n Baba sal my vir ten minste 16 maande uit die water uithou. So nee, Hoekom kan die medaljes nie bietjie wag nie? Ah, bo. En dit? Miskien wil Arno net dinge probeer regmaak omdat hy ook seer kry. Ek het nodig dat hy net na my luister. Ek val jou nie aan nie, hoor. En hoe jy daai behoefte kry om voor die wêreld te staan en te sê ek kies jou. Maak nie saak of dit moeilik is of nie perfek is nie. Ek kies jou elke dag. Frans. Wat? Wat's fout?